Inskrywings is gratis en is oop vir almal, enige ouderdom en enige talent. Skryf vandag in. Hierdie is die beste kompetisie ooit. Hoekom? Want enige iemand kan deelneem. Dit maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Op die platteland, op 'n boot, solank jy jou foon in jou hand het, kan jy deelneem. Neem 'n video van jou spesiale talent en stuur dit aan ons vandag.